Vriende, baie welkom by ons Pinksterreeks vir 2020. Ons is besig om te kyk rondom die tema van 'n gratis makeover. En dis waarin ons kyk hoe dat die Heilige Gees ons wil verander om meer en meer soos die Here Jesus te kan wees. En ons doen dit vanuit Galasiërs 5 vers 22 tot 25. En by die vorige geleentheid het ons gekyk hoe dat die Gees van God vir ons heel eerste liefde kom gee. En vir die kinders het ons gesê, kinders, ons bind dit dan aan 'n aardbei, omdat hy rooi is en omdat hy so 'n hartjie vorm het, om dit te onthou. En toe het ons gesê, maar hy gee vir ons ook vreugde. En dit is nou die druiwe waarin ons dan dink as dit saamgeperst is, waarmee hulle champagne maak. En dit laat ons dan onthou van hierdie twee dinge wat die Here in ons lewe kom verander. Die derde en die vierde gaan ons nou by hierdie geleentheid ondersoek. Maar kom ons bid net eers saam. Here, ons kom in hierdie oomblikke en wanneer ons so kyk hoe dat die Heilige Gees ons verander in God se salon deur sy Gees, dan wil ons vra dat wanneer ons hierdie skrifgedeelte gaan lees, dat U vir ons dit 'n werklikheid sal maak. Dat U vir ons dit verstaanbaar sal maak sodat selfs die kinders wat saam met gesinne hierna kyk, dat hulle sal verstaan wat God se wil is. Seën ons dan in hierdie oomblikke. Ons loof U vir die goedheid. Amen. En ons lees natuurlik saam uit Galasiërs 5 vanaf vers 22. En daar staan: die vrug van die Gees, daarteenoor is liefde, vreugde, vrede en geduld. Gaan hom net tot so ver vat en dan sê vers 25: ons lewe deur die Gees. Laat die Gees nou ook ons gedrag bepaal. Hy sê, nommer 3 en 4, hy sê, liefde, vreugde, vrede en geduld. Wanneer ons dink aan vrede waarvan hy hier praat, dan wil ons graag miskien 'n vrug kies soos 'n peer. En die rede is, hy lyk ons soos 'n handgranaat. En die ouens wat oorlog doen, hulle gebruik hierdie handgranate. Maar die Here wil nie oorlog hê nie. So kom ons sit hom sommer aan een kant. Die Here wil nie oorlog hê nie en hy wil nie konflik hê nie en hy wil nie kwaad word hê nie. En daarom is dit juist dat hy vir ons wil kom vrede gee. Nou in Spreuke 17 vers 11 staan daar: liewer droë brood saam met vrede as wat jy 'n hele huis vol kos het, maar daar's 'n getwis. En ek het nog al 'n idee, in hierdie lockdown tyd kan dit baie sleg wees as 'n ou die heeltyd twis binne in jou huis. Maar wanneer hy praat van vrede, dan het dit dieselfde betekenis as die Hebreëse woord shalom. En dit beteken 'n algehele situasie van heelheid, van welvaart, van voorspoed. Met ander woorde, dat dit eintlik met jou goed gaan op alle vlakke. Dis wanneer ons praat van hierdie vrede. En daarom is hierdie vrede nie 'n vrede wat jy in die raadsale onderteken nie. Want elke verdrag van vrede wat jy teken, het die kiem van oorlog. Hierdie vrede lê by God. En daarom is dit eerste vrede wat ons met God het, omdat ons verhouding met God reggemaak is. Omdat Jesus Christus gekom het en vir ons gesterf het en vir ons versoen het met God. En ons lees in Romeine 5 vers 1, ek het dit hier neergeskryf: aangesien ons deur die geloof geregverdig is, het ons vrede by God deur ons Here Jesus Christus. Sonder Jesus sou ons nie vrede met God gehad het nie. Maar Jesus is ons vrede. En dit sê Efesiërs 2 vers 14. En wanneer hy vir ons hierdie vrede met God kom verbind, dan kom die Heilige Gees en hy werk dit in ons harte en hy getuig daarvan. En die oomblik wanneer ons dit ervaar, dan kom daar 'n berusting by ons ten opsigte van alle omstandighede, omdat ons dan onsself stel onder die wil van die Here. Maar hierdie vrede, hierdie shalom vrede, het ook te doen met ons vrede vir mekaar. Daarom sê Paulus daar in Romeine 12 vers 17, hy sê, so ver as wat dit moontlik is, moet julle probeer om in vrede te leef met alle mense. Met ander woorde, die Here wil hê, daar moet vrede tussen mense wees. En nou is daar baie dinge wat ons vrede wegvat. Ek dink maar aan selfsug, dink aan jaloesie, dink aan geïrriteerdheid, dink aan die mere, en so kan ons 'n klomp goed opneem of opnoem. Die Here wil eerder hê ons moet vir mekaar omgee. Hy wil hê ons moet mekaar dien. Hy wil hê ons moet mekaar optel. Hy wil hê ons moet mekaar versterk.
Hy wil hê dat ons mekaar sal vergewe, want dis die goed wat die vrede bou tussen jou en my. Toe Jesus gebore is, toe die engel gesê, vrede op aarde, vir die mense in wie daar welbehae is. En nog nooit was daar vrede nie. Daar was nog nooit algehele vrede nie. En dit laat my dink aan die storie van die spreeu en die duif wat met mekaar gesels het. En die spreeu het vir die duif gevra, duif, wat is die gewig van 'n sneeuvlokkie? En toe sê die duif, bietjie minder as niks. En toe sê die spreeu, maar kom ek vertel vir jou iets. Hy sê, ek sit verlede jaar op 'n tak en het begin te sneeuw. En omdat ek niks het om te doen nie, toe tel ek daai sneeuvlokkies. En toe tel ek tot by 3,741,952. Hy sê, en ek tel toe verder en toe kom by 3,741,953. Een extra. Toe daai een sneeuvlokkie so op die tak gaan sit, toe breek die tak. En daar vlieg die spreeu weg. En duif, wat 'n spesialis is op vrede van altyd af, van Noag se dae af, dink toe daaroor en toe besef hy. Een sneeuvlokkie, minder as niks, het die tak laat breek. Is jy daai een sneeuvlokkie? Is jy die een stem wat gehoor moet word, sodat daar vrede in jou huis kan wees, vrede in jou verhoudings, vrede in jou kerk, vrede in jou gemeenskap, vat dit maar so wyd soos wat jy wil. Want die Gees van God gee vir jou en vir my ook vrede. Maar hy kom natuurlik verder en hy gee vir ons geduld ook. En as ons dink aan die geduld, dan wil ek nou kinders, wil ek sê, kom ons dink aan 'n pynappel. O, dis 'n moeilike ding om te skil. En jy mors ook lekker as jy skil met hom, né? En geduld is nie maklik nie. Soos om hierdie pynappel te skil. Romeine 2 vers 1 sê vir ons dat God is geduldig. God was nog altyd met sy volk geduldig. Hy is met jou en met my geduldig. Hy hou nog steeds met ons aan. Ten spyte van ons sonde, ten spyte van ons ongehoorsaamheid, ten spyte van die feit dat ons ons eie wil het en ons eie pad loop. En ons geduld, wat ons moet hê teenoor God, is een woordjie wat ons niks van hou nie. Om te wag. Om te wag op God. Want sien, ons drink kits koffie en ons eet kitspap en ons, alles is kits. En so verwag ons God moet ook alles net kits gee, dadelik, en ons wil nie wag nie. Daarom wil ons eerder die kroon dra, in plaas van die kruis dra. En om geduldig te wees, beteken om soms jou kruis te dra. Dit beteken om in donker dae ook te kan volhou. So 'n uur gelede het iemand vir my hierdie proteas kom gee, eintlik vir my vrou, maar sy weet nog nie hulle staan hier nie, ek gaan haar eers net toe wys. Hierdie proteas is 'n voorbeeld van geduldig wees. Wanneer dit brand, dan is dit juist daai tyd wanneer hulle sade ook versprei. En hierdie is, as ons dit so kan sê, 'n brandtyd, 'n moeilike tyd. Dis amper soos Paulus en Silas wat in die tronk is en hulle sing, want hulle is geduldig. Dis amper soos Job wat sê, die Here het gegee en die Here het geneem, prys die naam van die Here. Dis soos Stefanus wat sê, Here moet tog hierdie sonde teen hulle hou nie. Daarom, geduldig wees, staan teenoor bitsigheid. Geduldig wees, staan teenoor onverdraagsaamheid. Geduldig wees staan teenoor onvergewensgesindheid. Geduldig wees staan teenoor humeerigheid. Geduldig wees staan teenoor bitterheid. Om geduldig te wees, beteken dat jy vir mense 'n nuwe kans gee. Want dit is wat God vir jou en vir my gee. Kan ek jou vra, hoe lyk jou vrede vandag? Hoe lyk jou geduld? Dis hoekom ons hier in God se salon sit, sodat die Gees van God vir jou en vir my vrede kan gee en kan geduld gee. Kom ons vra hom daarvoor. Amen. Ons bid saam.
Here, U weet, ons is nie eintlik vredemakers nie. Ons is presies die teenoorgestelde, want baie keer gaan dit oor ons eie ek. U weet ook, ons is nie eintlik geduldig nie. Alles moet nou gebeur. Mense moenie voor ons inry nie. Ons wil altyd eerste wees. Ons wil altyd bo op die podium staan. Ons wil die lig op ons sê. Vergewe ons daarvoor. En u weet waar ons vrede moet skep. Help ons daarvoor. U weet waar ons geduldig moet wees. Elkeen wat nou hierna kyk. Ons kan nie lieg vir God nie. En ons bid dat die Gees van die Here vir ons vrede en geduld sal gee. Ons bid dan in hierdie môre vir hulle wat die mediese personeel is, dokters en almal wat in hospitale werk, wat ook blootgestel is aan hierdie virus in hierdie tyd, dat die vir hulle en hulle gesinne sal vashou en dat die liefde van die Here saam met hulle sal wees. Gee vir hulle ook die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, gee vir hulle ook geduld. In Jesus' naam. Amen. Ontvang nou die seën van die Here. Mag dan nou die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die teenwoordigheid van die Heilige Gees met ons elkeen wees en bly, terwyl die Gees van God vir jou en vir my sy vrede gee en geduld. Amen.